En Diaan wat jou ma gespeel het, wat Ingrid gespeel het. Ja. Want kyk, jy ken haar van TV af van Sewende Laan. Hoe was dit vir jou om saam met haar te werk? Vir my was dit baie lekker om saam met Tannie Diaan te werk, want sy het my baie gehelp ook. Ja, sy het jou baie gehelp, nê? Nee. En daai tonele wat jy met jou pa gedoen het, wat oom Niels gespeel het, David, onthou jy daai tonele wat hy jou so jaag en alles? Ja. Hoe dit vir jou gevoel? Dit was vir my bietjie scary. Was dit bietjie scary? Ja. En wat het in jou hartjie aangegaan as jy dit gedoen het? Het jy gedink aan een wat bang is of het jy gedink aan Alexander? Ek het gedink oor Alexander. Het jy gedink oor Alexander? Ja. Sê gou vir my, hoekom sal jy vir mense sê moet hulle Raaiselkind gaan kyk? Want ek is in dit. Ja, dis 'n baie goeie rede. Hallo, ek is Ian Roelofs en ek wil hê julle moet Raaiselkind kyk, want ek dink regtig dit sal 'n verskil maak. Bitterbessie dagbreek. Bitterbessie son. Speel het gebreek tussen my en hom. Ek wil weet wat verkeerd met my kind. Alexander, Nie krap nie, Ingrid. Dis goed waar daar nie antwoorde is. Echo is geen antwoord. Antwoord hy alom. Dink julle regtig